Oh shit, oh shit, oh shit. Oh damn it, Aubrey. Pas op, daar's blitz hoor. Speel jy dit nog of jy meer rarig nie? Hier's 'n ou om dit draai weg. Ja, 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 ja. Daar's hy, daar's hy, daar's hy. Nice. Ek sê dit blitz is 'n ou. Ek haat hierdie ou. Ag, twee ouens is nog daar. Skiet net, skiet net, skiet net, skiet, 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 skiet. Hier kom drie ouens af in die gang. Aan die shield. Ek het iemand. Mooi, ja. Yes, hy is weg. Hulle al twee kom daar vanaf. Al drie. Changing mag. Aubrey, you disappoint your girl. You need to speak. Yes, Vian. Oh, what? I skipped that thing in the cop. Oh, yes, nice. Mooi. Mooi. Mooi, Vian, you did so good. You did so good. Mooi, je hebt allemaal uitgehaald. Wow.